RSG bied aan Stoom deur Anton Treurnig. Hallo. Goeiemôre. Lekker geslaap? Nee. Dis 5:00. Die son is nog nie eens op nie. Vir wat bel kolonel my? Ek het nog nie my gesê of jy die job gaan vat nie. Want jy het nog nie klaar verduidelik nie. Ag. Oh, ja. Dis waar. Ons het gisterand bietjie sidetrack geraak. Ja, ek kan nie glo ons was tot 2:00 by die klub nie. Moet jy vandag nog hy skoolbus bestuur? Nee, ek het die dag af. Goed so. Dan sal jy nie 'n probleem om my 8:00 by die treinnoot te ontmoet nie. Kan ons dit nie bietjie later maak nie? Môre stond dit goud in die mond. Rarig, ek het 3 ure se slaap gehad. Ek stuur vir jou die adres. Sien jou daar. Maar ek, kolonel. As my dag eers so begin. Net Roo de Bois, wat die tyd van die oggend in die kombuis was al verskaf. Ja, nee, ek het net kom seker maak dat die aanpassings gemaak waarvoor ek gevra het. Aanpassings? Ja, daar's 'n paar nuwe resepte wat ek gaan uitprobeer en ek het nuwe apparaat daarvoor nodig. Ek het ook gedink om die toer langer is as gewoonlik, gaan ek al die gebak self doen. Ek het al reeds so baie werk, ek dink dit is 'n goeie idee. Ag, die reuk van deeg wat rys die... Die warmte van die opgebofte gebak onder jou vingers as jy ontbreek. En dan die botter wat goudgeel vloei. En daai sponsagtige stukkie hemel wat in jou mond smelt. Al die sintuie wat geprikkel word in een klein happie. Kan daar iets beters wees? Nee, wat? Jy het daar 'n manier om kos nog net lekkerder te laat klink. En al die apparaat gaan help om dit nie net beter te laat klink nie, maar ook beter te laat proe, my kind. Oh, en bestuur het goed gekeer. Al die veranderinge. Elke liewe een kan hier dit glo. Ek vra al vir die afgelope 5 jaar en hulle vervang niks as dit nie gebreek is nie. Vanoggend stap ek hier in en alles is hier. Dit lyk of ek in 'n Michelinster restaurant in Parys werk. Oh, drome word waar. Sodra iemand sê hulle drome het waar geword, kry ek koue rillings by my rug af. Jy travel in style. Al vervoermiddel wat ek op die oomblik het. Kan die skool nie hulle bus mis nie. Dit is weer vanmiddag nodig. Nou toe. Volg my dan gaan kyk ons na die trein. Ek dink nie so nie, kolonel. Wat? Vir die afgelope 2 dae hou jy my al in 'n lintjie. Ek het saam gespeel, uit respek, en die R5000 het ook gehelp, maar ek gaan nêrens heen en doen niks meer voor ek nie presies weet wat van my verwag word nie. Kom sit binne my kar en praat ons af. Nee, net hier. Nou goed. Die toertrein gaan vir die volgende 6 weke deur 8 verskillende Afrika-lande toer en hulle het ekstra beskerming vir hulle gaste nodig. Ek neem aan, dis nie hulle eerste toer nie. Hoekom nou skielik iemand inbring vir beskerming? Dit is die eerste keer wat hulle 'n roundtrip doen. Gewoonlik vat hulle 'n groep tot in Dar es Salaam en dan 'n ander groep terug. Maak nog steeds 'n verskil nie. Die roete bly seker dieselfde, al is daar 'n ander groep mense op die trein. Hulle gaan wel 'n bietjie afwyk van die oorspronklike roete. Kom ons nou by die belangrike deel uit. Van wat se soort afwykings praat ons? Niks om oor bekommerd te raak nie. Nou goed, dan is my antwoord nee. Jammer vir die tyd mors, ek seker daar's iemand anders. Balk. Anton. Kolonel. Jy gaan 'n belangrike persoon moet oplaai. 'n Persoon wat ons hulp, wat jou hulp nodig het. Het bestuur al met jou gepraat oor die toerveranderinge? Hulle het gesê ek moet 'n paar ekstra weke se aankope doen. En? Presies wat ek gedoen het. Het hulle vir jou verduidelik hoekom? Nee, ek het nie gevra nie. 5 jaar van dieselfde lande, dorpe en stasies en
As hulle skielik enig het verander, het jy niks te sê nie. Verandering is goed. Met hulle ons tone. Nuwe plekke bring nuwe idees vir resepte met wonderlike nuwe smake. Nee, wat ek dink dit is iets aan die gang waarvan hulle ons niks vertel nie. Jy is besig om die Bobbejaan agter die bult te gaan haal. Ja, en jy's net te bly jy het nuwe toerusting om mee te speel. Maar kyk net na dit. Dit was 'n konveksie en gasoond. Roomhuismaker, klitser, menger, meel. Nee, wat hulle doen is verkeerd. Ons het die reg om te weet wat aangaan. Na ek alles in Joburg verloor het, was hulle die enigste mense wat my geleentheid gegee het, Roos. Ek meen, al die ander, wie ek deur die jare help ryk maak het, wou nie met 'n paal aan my vat nie. Hierdie maatskappy is goed vir my. Maar dit beteken nie, ons mag nie vrae vra nie. Onnodige vrae. Help my eerder om die nuwe koffiemasjien uit te toets. Maar niks se gemaar nie. Jy kan nie 'n gegewe cappuccino in die koppie kyk nie. Jy drink hom in stilte. Vir alles is die eerste een van die oggend is. Wat bedoel jy met oplaai? Met hierdie toere is al die gasse tog van die begin af op die trein. Die persoon klim in Kimberley op. Wie is dit? Ek weet nog nie. Ek sal nader aan die tyd laat weet. Maar wie is die hulle? Dis my kliënt, ek kan nie hulle identifiseer. Ek sien. Dis iemand in Kimberley optel. Ons weet nog nie wie nie. Vir 'n geheimsinnige kliënt gaan die persoon al die pad saam toer. Dis die plan. En my job? Is om seker maak die persoon kom weer veilig in Suid-Afrika aan. Is dit 'n ryk brat of politikus wat gebabies het gekoord? Natuurlik nie. Jy weet ons doen nie VIP beskerming nie. Maar dan maak dit nie sin nie. Die persoon... Kom. Jy iets gaan wys. Ag man, ek is nie lus om 'n besigtigingstoer van die trein te doen nie. Ek jou gaan wys sal alles verduidelik. Ah, weer is waar ek julle sou kry. Al die koffiedrinkers by mekaar. Wat doen julle so vroeg hier? Ek is soos 'n kind in 'n lekker goedwinkel met my nuwe kombuis. En ek gaan ontbyt maak van. Oh, beste nuus op my eerste dag terug. So, hoe was jou vakansie, Nina? Heerlik verby. Waar was jy? Die knersvlakte tussen Moedverloor en Bitterfontein. Klink droog. Daar groei die niks enkel hoog. Maar die vlaktes is nimmer eindigend en in die aand skyn die sterre helderder as enige ander plek. En die lekkerste was dat ek nie 'n ander mens vir 2 weke gesien het nie. Wat? O nee, ek sal dit ek kan doen nie. So alleen met niks en niemand. Dit sal my mal maak. Ja, die eerste dag of twee het ek ook so gedink, maar dan raak jy gewoond daaraan om na jouself te luister. Ja, nee, wat baie keer hier rond voel het of ek net met myself praat. Ja, die probleem is nie as jy met jouself praat nie. Dis wanneer jy jouself begin antwoord. Hoor, kan ek 'n takeaway koffie kry asseblief? Ek begin met die stocktaking. As ek nou in die gang kom, dan sit ek tot na donker daarmee. Ek het die papierwerk klaar uitgedruk. Is dit? Dankie, Roof. Ek wil in die eetwaal begin. Gaan so lank. Ek bring die koffie. Hierdie gaan 'n interessante toer wees, né? Full house in 2 weke langer as gewoonlik. Wat kryp jy so gat? Ek weet nie waarvan jy praat nie. Ek doen net my job. Jy moet al die papiertjies reg en keer voor die leers. Koffie agter haar aandra. Sy's 'n regte teacher's pet. Sy's 'n goeie by en ek wil dit net so hou. Nee, nee. Jy wil iets hê. Hierdie is die laaste trok wat aangehaak word aan die trein. Ek verstaan nie wat 'n leë trein trok wat die persoon wat ek moet oppas te doen het nie. Dit is so leeg soos wat jy dink nie. Dis hout. En die trein is van staal. 'n Vals muur. En hier agter kom 'n groot kluis in. En dis wat oppas nodig het. Nou, die persoon en die kluis. Jy weet wat ek volgende gaan vra. En jy weet dat ek jou nie kan sê nie. Jy vat my op hierdie 24-uur goose chase en op die einde van die dag gee jy my eintlik niks sê nie. Hoekom dink jy sal ek my lewe op die spel sit? Hoe oud is jy? Wat red by die prys van huis? Antwoord net die vraag. Jy weet ek is 40. Ja, jy slaap in iemand se agterkamer en bestuur 'n skoolbus vir 'n lewe. Jy het geen kwalifikasie agter jou naam nie en jou enigste dogter wil niks met haar pa te doen hê. Jy hoef my nie te herinner aan wat ek het nie. Nee. Maar ek kan jou 'n idee gee van wat joune kan wees. 6 weke uit jou lewe, R100.000 per week. En as jy die persoon en die kluis dit veilig terugmaak, wag daar vir jou 'n R2 miljoen bonus.
En as ons dit nie terugmaak nie. Wie is julle en wat doen julle op my trein? Ek neem aan jy is die nimmelike Nina Smith. Net omdat jy weet wie ek is, beteken dit nie julle mag hier wees nie. Moet jy nie bekommer nie. Ek het met Hendrik Dekker gereël dat ons vandag sal inkom. My oom is lankal nie meer betrokke by die bestuur van die toertrein nie. Hy besit dit nog steeds. Dit mag so wees, maar al die besluite moet deur my gaan en ek weet nie van 'n besoek vandag nie. Het jy geweet van die trok? Wat bedoel jy? Dat die trok saamgaan met die volgende toer. Hier is daar niks in nie. Ek dink jy moet maar jou oom bel en hoor wat aangaan. Lyk nie of jy so in beheer is soos jy dink nie. Goed, ek sal dit gaan doen. En jy kyk niks verder terwyl ek weg is nie. Stuur vir hom groete van kolonel Minnie af. Ons is ou weermag vriende. Jy het al verkeerd opgevraag. Sy moet van die begin af weet waar sy staan met ons. Daar is nog nie 'n ons nie. Jy gaan nee sê vir oor die 2 miljoen rand. Ek het meer inligting nodig voor ek 'n besluit neem. Moet dit nou nie vir jouself moeilik maak nie. Jy het die geld nodig. Dis 'n paar pakkies optel en seker maak dit kom veilig hier aan. So dis 'n persoon, 'n kluis en 'n paar pakkies. Ja, iets in daai lyn. My oom sê julle kan kyk waar julle wil en dat hy die Kubaanse sigare wat kolonel vir hom gestuur het baie gaan geniet. Dankie Nina. Ek is Richard Minnie en die is Anton Mostert. Hy gaan ook saam met julle reis as sekuriteitskonsultant. Dit sal die dag wees. Ek doen al die aanstellings en ek kan nou al vir jou sê dat ek hierdie man nie sal aanstel. Anton, my naam is Anton en hoe kan jy sommer net so sê dat ek vir jou sal werk nie? Well, kyk hoe lyk jy. Hier sien nou 'n speel nie, so jy gaan maar vir my moet sê hoe ek lyk. Slordig, ongeskeer, hare olierig en 'n traak manie agtige houding. Dis die teenoorgestelde van die beeld wat ons wil uitstuur na ons kliënte. O, so is daai beeld een van neus optrek, vroeë 90s power suits, hare in 'n bolla soos juffrou Rottemeier, moenie met my morsie want ek is koud en kil. Ek laat nie so met my praat nie. Kyk julle kyk en verskoon julle self. Ek het werk om te doen. Ek het my mind opgemaak, kolonel. Ja. Ek gaan die werk vat. Al is dit net om daai vrou op haar plek te sit. Jy het geluister na Stoom deur Anton Treurnig. Die tegniese en akoestiese versorging is gedoen deur Cassie Lauis en die spelleiding is behartig deur Ronel Geldenhuys.